geestelijke atmosfeer in die geest vanoggend. Het is niet net een uitbundigheid en een luidruchtigheid en decibels nie, dit is meer is dit, dit is dieper is dit, dit is krachtiger is dit, dit is bezig om van julle se harte en gedachten te penetreren, te vernieuwen en jou aan te raak. Ek is opgewonden. Die Heer is met die ding bezig in die gemeente die laatste 2-3 weke. Een hele paar van julle is zalig onbewust daarvan, want julle wat in Namibie gejag, julle was in die wildtuin, julle was in Aru Olifantpark, julle was all over. My verantwoordelijkheid is om die woord wat die Heer vir die huis gee, vir die huis te gee. So, die van julle wat die was, ek is jammer, maar ek moet teruggaan 2 weke terug. Ek het iets vars vir jou vanoggend, baie definitief is so vars, dat ek het vanoggend vroeg eers gekry het. Ek moet die gemeente op die journey vat, wat die Heere die gemeente opgevat het. En as so groot deel nie deel was van verlede sondag en die sondag voor dit nie, dan help het nie, ek beweeg aan. En ek het nog weer die pakkie afgelever nie. Die Israëlieten van ouds, die Oud Testament was op een reis, hulle was op een journey. Hulle het in Egypte begin, daar waar Farao geheers het. Farao is een type skadi van Satan homself. Hy die Israëlieten in bondage gehou, gevangen gehou. Hulle was gevangen, hulle was onder sy jurisdictie. Hy die besluite geneem, hy was een slavendrijver, hy het swaar jukke op hulle gesit. En die Here het gekom en hy het hulle uit Egypte land uitgelei. En die volgende fase van hulle journey was in die wildernis in. Die wildernis was nie een bestemming nie, dit was een deurpad. Dit was deel van een journey na die bestemming toe. Die bestemming was fase 3 van die journey, dit was die beloofde land. Dit was Kanaan. Alright? Nou, net soos die Israëlieten, is elkeen van ons ook op een journey. In die Here. Ons is tussen die wieg en die graf. Ek praat nie vanoggend oor die ewigheid nie. Ek praat nie vanoggend oor die hiernamaals. Ek praat oor die lewe hier en nou. Jou 80 of 85 of 20 of 40 jaar, hoe lang het ook al is, daaroor het ons min beheer. Die goed is in die Here se hande. Maar solank ons hier is, is ons op 'n journey. En wat vir my aan die een kant opgewonde maak, en aan die ander kant een bietjie hartseer maak, is dat sommige mense kry dit reg om in hulle journey van 20 jaar meer lewe en meer sin te maak van alles, as wat ander mense in 85, 90 jaar. So het gaan nie altyd oor kwantiteit, het gaan ook oor kwaliteit van lewe. Maar ons is op hierdie journey, en ek praat vanoggend met wedergebore christene. Hierdie boodskap is nie van toepassing op mense wat nie wedergebore is. Hulle moet eers inkom. Net iets oor die Israëlite, wat hulle journey begin. Die Israëlite, nou moet ons verstaan, die Old Testament is die New Testament concealed, en die New Testament is die Old Testament revealed. Daar is talle en talle en talle skaries en types in die Oud Testament ingebou, wat in vervulling gegaan het en waarvan ons die volheid sien in die Nieuwe Testament. Okay? Waar die Israëlieten se journey begin? Na hulle beloofde land toe. By die bloed. By die bloed. Hulle was in Egypte. Daai aand moes al die gesin in hulle huise by mekaar kom. En die Here geef hulle opdracht, julle moet bloed aan die deurposte smeer. Engel gaan voorbykom, en as hy bloed sien, he will pass over that house. Right? As hy nie bloed was nie, het hierdie engel daai huis besoek, en die eersgebore seuns, eersgeborenes, is doodgemaak. Dit is letterlik wat gebeur. So hulle journey het begin met die bloed. Die Here sê vir hulle, hulle moet uit hierdie huise uittrek, en die plek waar hulle moes uitgaan was, hulle moes by hierdie met bloed besmeerde deurposte, deur daai deur moes hulle uitbeweeg, uit Egypte uit, in die wildernis, in deur die wildernis, op pad na hulle beloofde land toe. What is true in the natural is true in the spiritual. Wat daar gebeur het, was een skadu en een type, een heenwijzer na my en jou journey in die Nieuwe Testament. My en jou journey in die Here begin by die bloed.
Dis hoekom Leviticus sê, life is in the blood. As jy gewond word, of jy kry seer, en jy begin bloed verloor, jy kan blakend gezond wees, al jou organe kan perfect functioneren. As jy te veel bloed verloor, dan sterf jy. Life is in the blood. What is true in the natural is true in the spiritual. Ons leven in Jesus begin, wanneer ons ja sê vir die bloed van die lam, wat ons reinig van alle sondes, en wat ons toewikkel in een mantel van gerechtigheid voor die Here, dat ons altijd als gerechtig is, als rechtvaardig is, voor hom staan. So, dis waar ons journey begin. Alright. Daar is drie woorde in die Grieks vir tyd. Tyd is so 'n dominerende factor in ons levens. Allemaal van ons dra horlosies. Ons allemaal het dagboeken. Die dagboeken is opgedeeld in tyd. Dis 9 voormiddag, 9:30 voormiddag, 10 voormiddag. Ek sien maar om my dagboek elke dag voormiddag. Als loop volgens tyd. Daar is minute, daar is ure, daar is daar, daar is weke, daar is maande, daar is jare. As de kar is, as eeuwe, as millennia. Als word opgedeel in tyd. Alright. As drie Griekse woorde. Kronos, wat beteken chronologische verloop van tyd. Daar is kairos, wat beteken is een strategische tyd. Dis belangrijk wat nou gaan gebeur met die oog op die toekomst, is een strategische tyd. En as die derde woord is plerouma, wat beteken volheid van tyd. The fullness of time. Right. Bybel praat ook van Godse goeie wil, Godse welgevallige wil en Godse volmaakte wil vir ons lewens. Die Bybel praat ook van die halm, die aar, die volle koring in die aar. Nou as jy nou hierdie goed luister, wat hoor ons? Halm, aar, volle koring in die aar. Ons hoor Egypte, die begin, wildernis, die deurpad, beloofde land, Kanaan. Die volheid van tyd. As jy hoor goeie, welgevallige volmaakte wil, ons hoor daar is groei, daar is momentum, daar is progressie, daar is vooruitgang, op pad na die beloofde land toe, wat die Here vir jou en vir my in store het. Nou het vanoggend die woord gekom, ek kan nie onthou wie dit gesê nie, maar die persoon gesê het, weet jy, die Here het hierdie wonderlike goed vir jou in store. Dit is waar. Maar die tragedie is soveel mense, soveel wedergebore christene mis dit. Hulle vorder nie tot by Kanaan nie. Dis waar het vanoggend gaan. Dis waar het die laaste 3 weke gaan. Nou ek wil net vir jou 2 of 3 sleutels gee. En ek gaan vinnig oor dit gaan, want dis nou wat ons al die vorige weke gedoen het. Vir jou vinnig 2 of 3 sleutels gee. Wat jou kan help om jou beloofde land in te gaan. Ek gaan begin met Josua 1 vers 2, Josua 1 vers 3 en Josua 1 vers 9. Julle kan dit gaan op die skerm vir ons sit. Hierso praat die Here, Moses is nou net dood. Moses wat die Israeliete uit Egypte land uitgelei het. Hy is dood en die Here praat met Josua sy opvolger. En hy sê vir hom, Moses, my servant, is dead. Now therefore arise, daar is die eerste sleutelwoord, arise, cross this, daar is die tweede sleutelwoord, Jordan, to the land which I am giving you, daar is die derde sleutelwoord. Dan Josua 1 vers 3 sê, in every place on which the sole of your feet treads, vierde sleutelwoord, I have given it to you. In Josua 1 vers 9, be strong and courageous, do not be terrified, daar is die vijfde sleutelwoord. Do not be discouraged, for the Lord your God will be with you wherever you go. Hierso is sleutels wat ons kan en moet gebruik om aan te beweeg, om in die, die net goeie, welgevallige, die, maar die volmaakte wil vir die Here vir ons lewens te kom. Die eerste een is, Here sê vir Moses, hy sê vir Josua, Moses my servant is dead, now therefore arise. Hy sê vir hom, staan op, vat verantwoordelikheid. Hy sê vir hom, Josua,
Daar is een deel wat ik gedoen het, wat ik bezig is om te doen, wat ik ga doen, maar daar is ook een deel wat jij moet doen. Arise, staan op, vat verantwoordelijkheid. Ik zal vir jou wijs wat die verantwoordelijkheid is, ik zal vir jou wijs wat die rol is wat je moet spelen in die hele project, maar arise, stand up, and take responsibility to do your part. Dat is die eerste een. Ons moet verantwoordelijkheid vat om ons deel te doen. Tweede een is, hy sê vir hom, hy praat met Joshua en hy sê vir Joshua, cross this Jordan. Nou, hoeveel Jordans was daar nou? Hoeveel Jordaanriviere was daar? Was net een. Maar hy sê vir hom, cross this Jordan. Weet jy hoekom sê dit vir hom? As jy in Joshua 3 vers 15 gelees, as jy sien op daai stadium, toe God die gesprek met Joshua gehad het, toe die volk op die punt was om deur die rivier te gaan, toe sê Jordaanrivier in vloed, en hy is 1 myl wyd en etlike meters diep. So, hulle was geconfronteerd door een situatie wat vir hulle, menselijk gesproken, onmoontlik was. Jy kan nie kaalvoet door een rivier gaan met miljoene mense as die rivier 1 myl wyd is en etlike meters diep was. Cross this Jordan. Moet nie 3 maande wacht tot die vloed gesak het en het een stroompie is en stap dan rustig deur. I want you to cross this Jordan. En kom ons sê dit vir mekaar, ek en jy word baie keer in ons leven op ons journey ook geconfronteerd met precies dit. Ons beland voor een situatie waar ons, menselijk gesproken, so uit ons diepte uit is, ons kan dit nie maak nie. Ons kan dit nie maak nie. Dis actually een goeie plek om op te wees. Want dan sê die Here vir jou, ek het jou gesê, aan die ander kant is jou beloofd land, ek gee om vir jou, I want you to cross this Jordan. Trust me. Trust my ability. Look at my capacity. Don't look at your own capacity. Your own capacity is limited. Look at my capacity. En hy sê vir hom, cross this Jordan to the land which I am giving to you. Nou, hier's 'n belangrike, en hierdie woordjie, giving, the land which I am giving to you. Die Hebreeuwse woord vir giving is die woord Natan. En Natan beteken, I give it to you as an assignment. Ek gee die beloofde land vir julle, maar ek gee dit vir julle as 'n werksopdrag. Ek gaan getrou bly, ek gaan my deel doen, ek gaan precies doen wat ek vir julle beloof het, maar as 'n deel wat julle ook moet doen. Ek gee die beloofde land vir julle as 'n werksopdrag. En toe hulle die beloofde land inkom, toe is dit nie 'n walk in the park nie, soos het vir die chiefs op Nieuweland was gestraald nie, toe wacht daar versterkte stede met hoë, dik, ondeurdringbare mure en reëse, wat hulle moes oorwin, en wat hulle moes oorkom, om hulle beloofde land in besit te neem. So baie keer, gee die Here vir my belofte, en ek gee vir jou belofte, maar hy sê vir jou, jou beloofde land, dit wat ek moet in en deur jou en jou leeftijd wil doen, ek gaan getrou wees, maar ek gee dit vir jou as 'n werksopdrag, as an assignment. Daar is 'n deel wat jy gaan doen, ek gaan jou help, ek gaan my deel doen, maar ek gee dit vir jou as 'n werksopdrag. Dit is belangrik vir ons om dit net altyd in gedagte te. Die volgende een is, hy sê vir hulle, every place on which the sole of your feet treads, I have given it to you. Every place on which the sole of your feet treads, I've given it to you. Oral wat jy met jou voetsole trap, hier inbeweeg, oral wat jy trap, daai grondgebied gee ek vir jou. Nou die woordjie trap, tred, in die Hebreeus, is die woordjie darak. En darak is 'n militêre term. En hierdie woord darak beteken to bend your bow or to load your weapon. So die Here sê vir hulle, elke stukkie grondgebied van hierdie beloofde land, waarop jy jou voetsool sit, wat jy bereid is om voor te veg in geloof en met die krag wat ek jou gee, gee ek vir jou as jou beloofde land. Jy hoor die hele tyd, daar is sekere dele wat die Here doen, daar is ander dele wat my en jou verantwoordelikheid word, wat ons moet doen.
zodat ons beloofde land kan ingaan. En hij zei voor hom, do not be terrified. Do not be discouraged. For the Lord your God will be with you wherever you go. Hierdie woordjie wat in Engels vertaal is terrified. Afrikaans sê moet nie skrik nie. Hebreeuwse woord diateke, wat betekent to crack under stress. So wat die Heere van Josia sê is, my maat, hier kom moeilike omstandighede, hier kom groot uitdagings, hier is reëse, hier is versterkte stede, hier is ongunstige omstandighede wat jy tegemoet gaan en wat jylle sal oorkom met die kracht en die vermoë wat ek jylle gee. Don't crack under stress. Christianity is not always a walk in the park. As een skrif wat sê, menigvuldig die teespoede, die uitdagings van die gelowige, maar, of die benauwdhede, maar uit elk een van hulle red die Heere jou. So wat ons, wat ek net wil ten aanvang sê, is die platform wat ek wil hê. Twee goed, die Heere het vir jou beloofde land in stoor. Asseblief hoor my en glo dit, het vir jou beloofde land in stoor. Die ander ding is, daar is vir ons om in dit in te beweeg, is daar een deel wat Godse verantwoordelijkheid is, en daar is een deel wat my en jou verantwoordelijkheid. Right. Nou, hier is die lekker deel. Dit is gewoonlik die deel wat een paar amens ontlok. You and I, en as ek praat van jou en my, dan praat ek van wedergebore mense. You and I have an unfair advantage on this journey. Het is amper te goed om waar te wees. But it's biblical. It's in the book. En ek wil het vir jou in die boek uitwys. Want dis die waarheid. You have an unfair advantage on your journey. Want alles is gekoppel. Dit alles is veroorzaak door die nieuwe verbond wat in Jesus' bloed op Golgotha geseel is. Hier sit intelligente mense, wedergebore mense wat in die vernieuwing is, wat ernstig is met die Here, wat al jare pad stap met die Here. Ek sê vanoggend vir julle, daar is 'n groot persentasie Christene, wat regtig ernst maak met hulle verhouding, hulle wandel met die Here, wat verbond nie verstaan nie, en omdat hulle dit nie verstaan nie, nie toepas en praktiseer in hulle dagelikse lewe. Die hele Bybel, ons praat van the Old Covenant, Oud Testament, Oud Verbond, en the New Covenant. Jy het al hoeveel keer in jou lewe gehoor, hulle sê God is 'n verbondsgod. Daar is verbonde gesluit in die Bybel. God sluit een verbond met Noag, naar die sonvloed. Dis waar die reënboog. Die reënboog is die teken van die verbond. God sluit een verbond met Abraham. As talle verbonde gesluit in die Bybel. David en Jonathan het een verbond gesluit mekaar. Nou, ek wil die verbonding net omdraai van een vorige sondag. Ek wil begin met die verbond tussen David en Jonathan. David en Jonathan sluit een verbond met mekaar. Daar was drie redes in die Bybel waarom mense verbonde met mekaar gesluit het. En die drie redes was protection, beskerming, provision, voorsiening, en love, liefde, as hulle uitermate lief was vir mekaar. Protection, provision, en love. Dit was die drie beweegreis, die drie motiverings, hoe kom mense verbonde met mekaar gesluit. David en Jonathan het 'n wonderlike vriendskaps, hegte vriendskaps, vir hulle was groot buddies. En hulle sluit 'n verbond met mekaar. Nou, hoor nou wat gebeur. Nou, julle weet, Jonathan was koning Saul se seun. Nou, hy sluit 'n verbond met David. En op daai stadium was David nie 'n koning, hy was 'n skaapwagter. Hy was 'n skaapwagter, hy was onbekend, hy het geen hoë profiel gehad, hy het geen invloed gehad nie, hy was 'n skaapwagter. Jonathan was die koning se seun,
ander woorde, Jonathan was die troonopvolger. So die troonopvolger sluit een verbond met die skaapwachter. Alright, julle het die preek. Nou is die verbond gesluit. Tijdens die slag van Jezreel, is Saul, Jonathan se pa, en Jonathan in diezelfde veldslag as hulle om die lewe gebring. Hulle sterf in die militaire veldslag op één dag. Hulle sneuvel. Jonathan het op die stadium een seun gehad met die naam van Mephiboset. Mephiboset was 5 jaar oud, toe hulle die tyding kry, sy pa Jonathan en sy opa koning Saul is in dieselfde veldslag as hulle dood. Kry die tyding, die oppaster wat vir Mephiboset gesorg het, vlug uit vrees vir haar lewe, inder haas, holleste boller, sy val met Mephiboset, hy word sodanig beseer dat altyd sy bede krepel is, en hy was krepel vir die res van sy lewe. Nou gaan daar 'n hele klompe jare verby, intussen word Dawid koning oor Israel, en nou sien ons in 2 Samuel 9, nou is Dawid koning, nou is hy nie meer skaapwagter, nou is hy koning. Hy is koning oor Israel, hy vra vir die mense in sy huishouding, hy vra vir hulle, is daar nog iemand oor vir die huis van Saul, sodat ek aan hom guns kan bewys, ter wille van Jonathan? Hoekom wil hy hier aan iemand wat hy glad nie ken, aan 'n nasaat, 'n afstammeling van Jonathan guns bewys? Hy was in 'n verbond met Jonathan. Hy wil guns bewys aan 'n afstammeling van Jonathan, omdat hy in 'n verbond was met Jonathan. Right. Nou sê hulle vir hom, daar is nie veel oor nie, maar ons weet, daar is een ouetjie, sy naam is Mephiboset, hy is krepel, en hy bly in 'n landstreek wat hulle noem Lodabar. Lodabar beteken place without green vegetation, plek met geen weiding nie. So hierdie krepel, Mephiboset, woon in 'n verlate plek, waar daar geen weiding is. Hy trek nie op 'n goeie plek nie. Alles behalwe. Sy lewe verloop hier reggie. Hy is in hierdie frats ongeluk, sy pa en sy oupa is op een dag dood. Hy val, hy is krepel, op dieselfde dag tref al hierdie goed om. Nou as krepel individu, woon hy in Lodabar, place without green vegetation. Hy trek hier op 'n goeie plek. Hulle sê vir Dawid, die oukie is daar, en Dawid sê toe vir hulle, laat hom kom. En hulle bring, hulle gaan haal hom in die landstreek, hulle bring hom by die koning, nou is Dawid koning. En Dawid sê vir Mephiboset, wees nie bevrees nie, want ek sal jou sekerlik guns bewys ter wille van jou vader Jonathan, wat nou al dood is. Ek gaan vir jou guns bewys ter wille van jou vader Jonathan, en al die grond van jou vader Saul aan jou teruggee, en jy self sal altyd deur aan my tafel brood eet. Dit alles doen ek vir jou, Mephiboset, ter wille van jou vader Jonathan, want ek en jou vader Jonathan is in 'n verbond met mekaar. Die Bybel is die ou verbond en die nuwe verbond. God word genoem 'n verbondsgod. Jesus het op Golgotha, toe hy die kruis hang, toe hy daar oor praat met hulle vooraf, toe lig hy die bekers op, toe hy die nagmaal instel, toe sê hy, hierdie is my bloed, die teken van die nuwe verbond. En al hierdie verbonde in die Ou Testament, wat profetiese heenwysers was na die volle, volledige verbond, wat hy kom instel het, gaan daar aan vervulling. Hou dit net so in gedagte. Mephiboset ontvang al hierdie seëninge bloot omdat sy pa Jonathan 'n verbond met Dawid gesluit. Hy het niks verdien nie. Hy was nie eens betrokke by die verbondsluiting nie. Hy het geen gunste aan die koning of aan die land gedoen nie. Hy ontvang dit bloot op sterkte van hierdie verbond. Net gou iets oor die tafel. Hierdie tafel, Dawid nooi hom, hy sê vir hom, vir die res van jou lewe, Mephiboset, gaan jy aan die koningse tafel sit.
Hierdie was een verbondstafel. Hy daar aangesit, nie omdat hy so speciaal was nie, maar wees die verbond tussen sy pa en David. Tweedens, die tafel was een plek van onvoorwaardelike aanvaarding. Jy moet hoor, want die uitnodiging is ook vir ons, dis ook om ons hierdie unfair advantage op die journey het. Dat is een volg van die verbond, wat op Golgotha gesluit is. Ons is so geconditioneer om meriete te dink, om verdienste te dink, dat ons sluit onszelf toe vir die waarhede rondom verbond. Hierdie plek, hierdie tafel was een plek van onvoorwaardelike aanvaarding. Konings het in daai tyd hulle self omring met pracht en praal. Geen krepel persoon is gewoonlik in die koningse onmiddellike teenwoordigheid toegelaat nie. Net soos Mefiboset, is ek en jy ook in vele opsigte krepel. Come on, come on, praat met die beraders, praat met die sielkundiges, praat met die dokters, praat met die mense in bediening, praat met enige iemand teenoor wie mense oopmaak, as hulle begin uitpak. Ons is krepel, man. Ons het gebreke. Ons het nog nie arriveer nie. Mefiboset was ook so. Die koningse uitnodiging is nie omdat ek en jy heel is nie. Die koningse uitnodiging na sy tafel toe is juist om ons heel te maak. Sien net, jy kwalificeer nie net as jy gearriveer het, omdat jy heel is nie. Jy kwalificeer vir die koningse tafel, omdat hy verbond is, in termen waarvan jy een begunstigd is. Dit het niks te doen met meriete nie. Ek wens julle kon hierdie Namibië span, sy getuienis hoor, die mense huil, hulle raak emotioneel as hulle ervaring, hulle was soveel nederigheid, dis nie asof hulle terugkom en sê, wow, hey, God's man of power for this hour, man, yes, jy moet sien doe, genees ek aan mense nie. Hulle sê, hulle kan nie glo wat hier voor hulle gebeur, hulle kan nie glo wat die Here nou hier doen nie, kan nie glo die Here doen door my nie. Dit was hulle belewenis, dis hulle getuienis. Die Here het hulle gebruik, kragtig gebruik, hoekom? Daar is 'n verbond. Jy kan al hierdie goed terugherlei na verbond toe. Die hele Bybel is deurspek daarvan. Ek sal nou net so 'n paar goedertjies ingooi. Ons verstaan nie die goed nie, daarom praktiseer ons dit nie. Daarom het dit geen effek op die verloop van ons journey nie. En is hartseer. Derde ding van die tafel. Hierdie tafel was 'n plek van oorvloed. Hoor wat sê David van Mefiboset. Hy sê vir hom, ek gaan al die grondgebied van jou oupa teruggee. En jy kan altyd deur aan die koningse tafel kom sit. Ek gaan al die grond teruggee, jy kan altyd deur aan die koningse tafel. Dit spreek van oorvloed. So, verbondskind, God het vir jou oorvloed in stoor. If you want to believe a poverty mindset, go for it. Ek kan jou niks vertel nie. Ek kan net vir jou sê, Jesus self het gesê, ek het gekom om vir jou lewe en dit in oorvloed te gee. Am I preaching prosperity? In a way, yes. But not in a wrong way. Oorvloed beteken nie net boelas nie. Yes, dit beteken baie meer as dit. Ek sê vanoggend vir jou verbondskind, God het vir jou oorvloed in stoor. Dit is deel van jou beloofde land. Nie net finansieel nie. Ons kan nie net ons bestaan en ons suksesse meet aan geld nie. Dit is ongelukkig te veel mense wat dit doen. Wat trek jy geestelik? Wat trek jy emosioneel? Wat trek jy op verhoudingsvlak? Wat trek jy in soveel ander terreine? Dit is alles deel van die oorvloed wat God vir jou beding het op Golgotha. Ons kan nie net in een area groei nie. Ek wil net iets sê van verbondsluiting. Hier is die definisie
Het komt uit Theo Wolmer als een boek uit. Het is een klassieke boek oor de Blood Covenant. Die van jullie wat het kan lezen, is een oude boek. Het is zwak Engels. Hij praat Engels als iemand wat in Victoria West groot geworden. Maar het is een fantastische boek, geestelijk, wat veel baie inzichtig. Hij sê daar, hierso is die voornaamste gevolg van verbondsluiting. Hij sê, all the benefits, assets, liabilities and debts of the first person are owned and equally shared by the second person. And all the benefits, assets, liabilities and debts of the second person are owned and equally shared by the first person. Ek het die ander sonig die voorbeeld gebruik, as Colonelli een miljoen rand in die bank het, en ek het een miljoen rand skuld. Op grond hiervan, die paragraaf waar daar staan, gaan sy baie stram wees om met my een verbond te sluit. Want haar bates, haar miljoen rand, word my bates. En my laste, my miljoen rand skuld, word haar laste. Dit is precies wat verbondsluiting beteken het. Nou hoor nou hierso, Jesus skuld niks. Want uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge. A cattle on a thousand hills belong to him. Als behoort aan hom. Die universe hou in sy hand. Hy het kaartentransport van die heelal. Het is jou verbond verloor. Ek en jy is arm. Is diep in die skuld by hom. Maar een van die motiverings vir verbondsluiting was liefde. En wees sy liefde vir my en jou sluit hy daai verbond. Ten spuite van my groot skuld en ten spuite van al sy bates. Sluit hy daai verbond. Die ander rede motivering vir verbondsluiting was voorsiening. Hy wil voorsien. Daarom sluit hy die verbond met jou. Maar weet jy wat doen ek en jy? Ons wil op die verbond staan van dat ons voorsiening nodig het. We want to operate on the principle of merit. Because that is what the world has taught us. Daar was so paar stappen by verbondsluiting. Ek gaan nou net so een of twee doen. Voor die van julle wat hier was. As twee partijen in verbond gesluit, die eerste stap was, hulle het hulle boekleed uitgetrek. Die ou gee sy boekleed, vir die ou gee sy boekleed vir die ander een. Nou hoor ek gou hierso, vat nou David en Jonathan as voorbeeld. David die skaapwachter, sluit een verbond met Jonathan, die troonopvolger. Nou trek Jonathan sy boekleed uit, en David trek sy boekleed uit. Jonathan geef vir David die boekleed van die troonopvolger. Jonathan het niks om te gee nie, skaapwachter. Wie wat gebeur? Daai profetiese handeling is so krachtig in die geest, dat het in vervulling gaan. Jonathan, die troonopvolger, gee sy boekleed vir David, en jare later word David die troonopvolger. Hy word die koning, en nie Jonathan. Dit wat by verbondsluiting geprojekteer is, vastgemaak is in die geest, gaan in vervulling. Dit is hoe krachtig verbondsluiting werk. Jesus het op Golgotha ons vuil kleed van sonde op hom geneem. Jesaja 61 sê, hy het ons in een kleed van gerechtigheid gewikkeld. Daar die skadu en die type in die Oud Testament, hierdie omruil van kleed, stap in die verbondsluiting, gaan in vervulling op Golgotha. Ander stap was, die verbondspartij het wapens uitgeruil. Wapens was in hulle belts, in hulle gordels, mes, dolk, swaard, R4, AK-47, whatever, was aan hulle belts, haal hulle belts af, en die ou gee sy gordel vir die ou, en die ou gee sy gordel vir die. Wat hulle vir mekaar gesê het, is ek gee jou my militaire vermoë. Hoe het Jesus dit in vervulling laat gaan? Jesus gee vir ons sy wapenrusting, Efesiërs 6, as ook die wapens van ons strijd, wat nie vleeslik is nie, maar krachtig deur God, om vestings neer te werk, en terselfde tyd neem hy ons swakhede op hom, Jesaja 53. Daar gaan hy stap van verbondsluiting in vervulling. Hy het name uitgeruil. Die Here sluit met Abraham een verbond, hy vat die AH van Jehovah, haal hom uit, en hy sit het in Abraham sy naam, en Abraham word Abraham.
Een huwelijk is een verbond, dis nie een contract nie. As tannie Etty Simpson trouw met oom Andrew Minnaar, dan wordt zij Etty Minnaar. Dan vind die uitruil van name plaas. Hoekom? Now we are one. Now we have a corporate destiny. Nou kan jy my naam gebruik. Jesus sê vir ons, vir my en vir jou, Johannes 16, alles wat jullie die Vader in mijn naam vraag, zal hy jullie geven. Markus 16 vers 17, en vir die wat gegloe het, sal hierdie tekens volg, in mijn naam, sal hulle duivels uitdryf. Nie in jou eie naam, nie in jou eie reputatie, nie in jou eie anointing, jou eie kracht, jou eie spirituality, faith guru, in sy naam. Hoekom bid ons in Jesus naam? Ek is so dankbaar vir dit. Want as ek in Jesus naam bid, dan staan ek voor die Vader nie in my reputatie, ek sal dit nie waag nie. Ek weet, jy sal miskien, ek sal nie. Ek bid in Jesus' naam, dis in sy reputatie wat ek voor die Vader kom. Daarom het ek vrymoedigheid om naar die troon van genade te gaan. Ek verstaan so bietjie van verbondsleiding. Right. Dit bring my by die tweede deel. Autoriteit van die gelowige. Matteus 10 vers 1, Lukas 10 vers 19, sleutelvers, ons moet net kop toevat. Matteus 10 vers 1, he called his disciples to him and gave them authority to drive out evil spirits and to heal every disease and sickness. Lukas 10 vers 19, hier praat Jesus weer met sy disciples, hy sê vir hulle dieselfde ding, I give unto you authority to tread on serpents and scorpions and over the ability of the enemy. So he gives us authority over the ability of the enemy. So, hoor net mooi, hier is iets wat Jesus het en wat hy vir ons gee, nou as ek die potlood het, en ek gee die potlood vir Christian, wie het nou die potlood? Wie kan nou skryf? Wie moet nou skryf? Maar dis wat ons wil nie dit hoor. Religion wil nie, ons moet dit snap nie. Definitie van authority is the right to command. The right to command. Dis ook the right to use the power of another. Okay? Kyk gewoon na Handelinge 3. Dis 'n merkwaardige verhaal wat om je afspeel. Uiteraard ware verhaal. Nou gaan ek die religious establishment een bietjie skud. Die religious spirit wil nie hoor wat ek nou gaan sê nie. Handelinge 3, Petrus en Johannes, twee van Jesus' disciples, gaan tempel toe. En daar is een sekere man wat van geboorte af krepel was. En hy het elke dag by die tempel gesit en vraai vir almoese, Engels alms, financial gifts extended to the poor. Hy bedel, geef hom 'n paar rand, laat hy kan in die lewe bly. Nou kom Petrus Johannes aan, en die ou is weer op sy pos en hy bedel weer. Hy vra vir almoese. Petrus haak af. Anders is allemaal wat oor die jare daar voorbij gekom het, vir wie die ou geld gewat. Hier trek Petrus los. En Petrus sê vir hom, ou grootman, silver en goud het ek nie, maar dit wat ek het, gee ek jou. In die naam van Jesus Christus staan op en loop. Silver en goud het ek nie, as iets wat hy nie het nie, as anders wat hy wel het. Dit wat ek het, gee ek jou. Staan op en loop. Wees gesond. Kom ons vra net gou een vraag en ons antwoord die vraag. Het Petrus vir daai ou gebid daar by die tempel? Nee meneer. Hy het nie vir my gebedjie opgesê daar nie. Wat hy gedoen het, hy het vir hom gegee dit wat Jesus reeds vir hom gegee het, vir Petrus gegee het.
Jesus het ons nou gesê, I give unto you authority over all the ability of the enemy. Wat het die vijand kom doen? Hy kom slag en steel en verwoes. So as die Here vir ons authority gee oor all the ability of the enemy, wat het ons? Ons het autoriteit oor al die slag en steel en verwoes van die vijand. Maar kyk gou hier, hier is die ding wat besig is om my lewe te verander. Hier is die ding wat besig is om my relate naar die Here toe en na situaties te verander. Petrus het nie vir hy ou gebid nie. Hy het vir hom gegee wat hy reeds het. Hy het vir hom gesê, in die naam van Jesus Christus, hier praat hy weer verbondstaal, had die uitdruk van vandaan om ons nou plaas, maar hy praat verbondstaal, sê vir hom, in die naam van Jesus, staan op een loop. All that Peter did, was he released his authority. How do we release our authority? By our spoken word. By our spoken word. Ons moet verstaan, the universe were called into being by God's spoken word. Jy gaan dit nie met jou intellek, jy kan die briljantste ingenieur wees op aarde, jy gaan dit nie met jou intellek snap nie. Gaan lees Genesis daar staan, en God het gesê, laat daar lig wees, en God het gesê, laat daar dit wees, en God het gesê, he called into being the entire universe by the power of his spoken word. Dood en lewe is in die mag van die tong. Hy wat vir die berg sê, werp jou in die see, dit sal gebeur. So, Petrus bid hier vir jou nie, he released what God has already given him by the power of his spoken word. En daar staat hy op in die loop. Ek lees net vir jou Bybel. Jou intellek kan stry hiermee, jou religious mindset kan protesteer hierteen, ek lees vir jou Bybel. Ek is veilig. Kom, ek vraag of jy so, Eskom. Eskom has got the responsibility to get power or electricity to buy house, to buy home. That's their responsibility, to get power to buy house. As long as I pay my electricity bills, it's their responsibility to get power to buy house, to buy house, to make sure that power is always available. Hoor gou hier. Dis Eskom se verantwoordelikheid. As ek en my vrou saans by die huis kom en ons stap in 'n donker vertrek in, bel ek dan vir Eskom en sê, Eskom asseblief, ek vra u, ek nader u vanaand, dankie vir dit en ek staan op dit en ek vra vir u, skakel asseblief die lig aan. Crazy. Eskom se verantwoordelikheid is om te sorg dat daar 'n konstante power supply beskikbaar is. What is my responsibility? To switch on the light. Die voorsiening is klaar daar. Weet jy wat? Weet jy wat sê die Here vanoggend vir jou? Daar's klaar. Net soos wat my en jou elektrisiteitsrekenings klaar betaal is, daarom is die lig beskikbaar. Therefore the power is available. Op Golgotha, Jesus already paid for the power supply. It's your responsibility and my responsibility to switch on the light. Hierdie ou wat die Hillsong gemeentes begin het, ek gaan nou sy naam onder nie, hy het eendag van die verhoog af gestap, in 'n kerk wat duisende mense was. Ek dink het was hy. Toe stop hy als. Toe sê hy dat helpie, ons gaan aan met die diens nie. Toe sê hy vir die mense, stop asking God for things that he's already provided at Calvary. Hulle het deur hulle song selection, deur hulle repertoires van liedjies gegaan. Hulle het alles gaan scan, hulle het al die woorde, waar hulle die Here vra en petisie en soebat en smeek, vir goed wat hy klaar vir hulle gedoen het op Golgotha, het hulle uitgehaal. Hy het gesê,
And we're doing this because this is an offense to the cross and the finished works of Jesus Christ at Calvary. En mense, ek waardeer elke amen, ek sê ook amen op dit, maar ons moet gaan self ondersoek. Ons leef so. Ons volg die Here so. Ons praktiseer ons Christen lewe so. Ons bel vir Eskom, as die vertrek donker is, in plaas van om die lig aan te skakel. Wat het Petrus gedoen? Peter did not speak to God about the problem, about the crippled man. He did not speak to God about the crippled man. He spoke to the problem about what God has already made available for him. Hy het nie met God gepraat oor die probleem nie. Hy het 'n probleem vertel van wat God reeds beskikbaar gemaak het. Ek daag jou uit. Try dit net. Jy het niks om te verloor nie. Wanneer jy met 'n situasie gekonfronteer word, of het in die raadsaal is, of het op die plaas is, of het in die operasies theater is, of het in die klaskamer is, of het in die huishouding is, try dit. It's biblical. Ek wil afsluit. Dis wat ek vanoggend gekry het. Drie jaar terug, is ek en Linda vir 'n paar dae in die Karoo. En ek het gepreek hier oor daai tyd, want dit was my unbelievable moment met die Here. Die Here gee my daai oggend, ek het een van hierdie Gideon's Bybels daar gevat en oopgemaak en begin lees, en dit was 2 Konings 6 en 7. En dit het uitgeloop op een formidabele journey met die Here. En ek het by iemand 'n boek present gekry in die week, en ek het al paar hoofstukke daarin gelees, en ek wil toe iets inbou in my boodskap in vanoggend, wat ek in die week uit die boek uit gelees het. Maar toe ek die boek oopmaak, dan vir hierdie spiritual Russian roulette, toe ek die boek oopmaak, toe is het gedeelte wat gaan precies oor die twee hoofstukke, 2 Konings 6 en 7, wat ek daai tyd in die Karoo gekry. Ek het hoendervleis gekry, ek het geweet, vanoggend moet ek dit ingooi. Dit gaan oor die stad Samaria, wat hier die groot Syriese leer omsingel was. Er was 'n oormag wat hulle omsingel het, hulle was afgesny van die buitewereld, hulle was afgesny van alle kosvoorraad, alle voorsieninge, was totaal geïsoleer. Daar was 'n geweldige hongersnood in die stad, mense het gesterf van die honger. Ek is nie kri nie, ek lees vir jou Bybel, mense het hulle kinders begin eet. Dit was die vlak van desperaatheid in die stad. Hulle sê op die stadium was kos so skaars dat die kop van 'n donkie het 'n kilogram silwer gekos en 'n klein skeppie duiwemis, ek weet nie wat die mense met duiwemis wou gemaak het nie, maar 'n klein skeppie duiwemis het 57 gram silwer gekos. Die Afrikaanse vertaling sê so. Elisa kom daar, hy kyk die storie so, hierdie absolute nood, absolute gebrek, hongersnood, en Elisa sê vir hulle, hy profeteer, hy spreek lewe, hy sê vir hulle, môre, hierdie tyd, sal 5 kilogram meel en 9 kilogram gars net 11 gram silwer kos. Die koningse adjudant hoor wat hy sê en hy sê, dit kan nie wees nie, dit is onmoontlik. Raad 4 melaatses het in die poort van die stad gestaan. En hulle besluit toe, wat help het ons bly in die stad? Ons gaan in elk geval sterf hierso. Ons is siek, ons is melaats, ons gaan doodgaan. Hier is die kos nie, ons gaan dalk van hongersnood doodgaan, nog voor ons van melaatsheid doodgaan. Ons is in 'n desperate situasie, ons het niks om te verloor nie. Kom ons stap oor na die vyand toe. Kom ons gaan vuis die vyand. Nou is die groot Syriese leer die stad omring. En daar gaan hulle. Hulle stap, toe dit skemer word, stap hulle na die kamp van die vyand toe. En toe hulle by die kamp van die vyand kom, wat kry hulle? Die kamp is leeg. Die kamp is dol leeg as niemand nie. Stap in die eerste tent in, hier is 'n oorvloed kos. Hulle eet
en hulle eet en hulle drink tot die wenner val. Maar daar is 'n oorvloed kos. Stap in die tweede tent in, daar kry hulle silver en goud en kleren. En hulle maak net by mekaar, hulle maak net by mekaar, hulle gaan steekie goed weg. En toe op een stadium besef hulle, hier is te goed, die oorvloed is so groot, ons moet dit met ons mense gaan deel. Hulle gaan terug naar die stad toe, daar waar die mense bezig is om te sterf van die honger. Daar waar het totale gebrek is, geen voorspoed, geen voorsiening is. Gaan terug stad toe, gaan sê vir die mense wat hulle gekry het. En die volk Israël het die kamp toe ingegaan, die kamp gaan plunder. Goud, silver, kos, kleren en letterlik, kos is so in oorvloed, silver en goud betaalmiddels is so in oorvloed, aan die prijs van hierdie goed, die vraag en aanbod beginsel in daai tyd al gegeld, val net so, en die goed is cheap, daar is oorvloed vir allemaal. Hierdie melaatses, ek maak klaar daarmee, hierdie vier melaatse, drie goed gedoen. Hulle het gesê, hulle het opgestaan en begin stap, en hulle het hulle vijand gevuis. Die drie goed wat hulle gedoen het. Hulle het gesê, hoekom sal ons bly, hier waar ons nou is, in hierdie benarde situasie, hoekom sal ons hier bly? Staan op. Dit wat die Heere vir Joshua ook gesê het, arise. Hulle staan op, hulle vat verantwoordelikheid, en hulle begin doen iets. Kom ek toe hulle iets begin doen, toe skop God in. God goes with a man that goes. Is geloof. En die derde ding is, hy face the enemy. Hulle het nie weggestap van die vijand, hulle kon nie, hulle was omsingel. Hulle stap reguit naar die vijand. En wat gebeur? Die Heere het reeds voor hulle uitgegaan. Hy het reeds hulle vijanden verslaan. Wat God gedoen het, hulle hoor toe in die nacht, die Syriese leer, hulle hoor die gerammel van swaarde en skilde en voetstappe van soldaten. En hulle dog toe die Heere het die Egyptiese weermacht en die nog een ander weermacht gehuur om hulle aan te vallen. Hulle dog, hier kom een oormag, maar is net een geluid wat hulle gehoor het, en hulle slaan op vlug, en die voorsiening, wat die hele stad uit hulle dilemma uitgered het, wacht daar vir die vier melaatses, toe hulle aankom. En toe hulle die stadse mense gaan haal, toe hulle aankom, toe sien hulle, God het reeds voorsien. Die deurbraak, die voorsiening, die oorvloed, die herstel, die restauratie, was reeds daar. Ons moes net sê, maar hoekom sal ons hier bly op die plek waar ons is? Ons moes net opstaan, ons net in die richting van die vijand begin stap, ons moes net die situasie face, soos David sy beer en sy leeuw en sy Goliat geface het. En die Heere, jou almagtige verbondsvernoot, sal die rest doen. Amen.